Die oggend toe ek my oë oopmaak, was ek so bly, want ek het my eerste wedstryd rugby gespeel. Ek het baie maatjies in my spanmaats gehad. En dit was 'n groot veld. Ek kan nie alleen hierdie spel speel nie, want ek kort baie maatjies, want daar's ook baie maatjies en daai ander spanmaats ook. Daarso toe het ons 'n 3 gedruk. Toe skop ons oor die pale, toe het ons oor die pale geskop. Toe ver was hy oor die pale. Jy kan nie vorentoe pas, jy kan nie vorentoe aangee nie, want dan gaan jy 'n straf kry. Jy kan net agtertoe aangee. Toe ek die bal vat het, het ek agtertoe aangegee vir my maats. Toe het ons 'n 3 gedruk. En toe het daar niemand het kon vir daai maatjie getackle het nie. Toe was ek so naby hom, toe tackle ek hom uit lyn uit. Toe kom daar grys in sy mond en dit was nie lekker vir hom nie en hy was van, eeg, dit was nie lekker nie. En toe het hy amper 'n 3 gedruk, maar nee, toe het hy nie. Toe druk ons 'n 3, die laaste 3, en toe het ons 'n 3 gedruk en toe het ons 'n beker gewen. Toe het ons gesê, ja, ons almal die beker. Sê ons, bokke, fluit, fluit, my storie is uit.